Christusfees, 'n goddelike onderbreking. Is 'n voorreg om saam met jou te kuier. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. En vanmôre praat ons verder oor Herodes, 'n volgende karakter in hierdie verhaal van die geboorte van Christus. Ek lees vir jou uit Matteus 2. Toe koning Herodes hiervan hoor, het dit hom hewig ontstel. So ook die hele Jerusalem. Soos ons dink aan die mense wat almal betrokke was by Jesus se geboorte, is dit goed om te besef dat nie almal bly was oor sy koms nie. Het jy al agtergekom dat nie alle individue opgewonde is oor Jesus nie? Herodes se optrede deur al die onskuldige babaseuns te vermoor, is gebore uit onsekerheid, jaloesie, trots en selfsug. Dis nie baie anders as verskeie mense om ons nie. Maar ek en jy kan ten spyte daarvan kies om hom lief te hê en te aanbid. Vanmôre se oordeenking. Het jy al die negativiteit ervaar van iemand wat so negatief reageer wanneer jy oor Jesus praat? Die vraag is, hoe het jy dit hanteer? En hoe hanteer ek en jy dit vandag? Mag die Here ons daarmee help dat ons nog steeds sy lig sal uitdra in hierdie wêreld. Môre kuier ons verder. Amen.